Hou op verskonings maak. Die eerste ding wat God eintlik met Moses doen om sy hart voor te berei, is hy sê vir hom, trek jou skoene uit. Trek jou skoene uit, want die grond waarop jy staan is heilig. Ons lees dit in Exodus 3 vers 5 tot 6. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie, trek jou skoene uit, want die plek waarop jy staan is gewy te grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Nou, ek dink, een van die groot uitdagings wat ons vandag het, is in plaas van na God te kyk en sy grootheid te waardeer, probeer ons God na ons vlak toe bring, deur om te sê, weet maar, God is half en half my gelyk. Ons doen dit nie doelbewus nie, maar ons doen dit deur om baie gemaklik te wees met God. Nou hoorie, daar's niks verkeerd om soos 'n kind. Ek wil hê my kinders moet gemaklik wees by my. Ek wil nie hê hulle moet regop sit nie, maar ek en jy moet onthou dat ons God is die skepper van die hemel en die aarde. Van die mans hier tussen ons. Dink gou terug toe jy 6 jaar terug, toe jy 6 jaar oud was. Kobus? Onthou jy toe jy 6 jaar oud was? OK. Wie van julle was bang vir jou pa as jy stout was? Ek wil gou sien. Wie van julle was, Kobus, ek het dit geweet. Wie van julle was bang? Hoorie, my pa kon pak gee. En ek het hom rede gegee om pak te gee. Wie van julle het sy pas ook redes gehad om pak te gee? OK, Karel, ek kon dit in dink. So, hier is die ding. Daai heilige vrees wat jy het, is iets om te weet dat ek as mens is in 'n groot God se teenwoordigheid. Ons moet weer terugkom dat ons daai besef het van wie God is, hoe groot hy is. En dan moet ons ons skoene uittrek en sê, ek is nou op heilige grond. En dit gaan oor 'n ontmoeting met die Here. Dit gaan oor 'n heilige ontmoeting met die Here, wanneer ek in sy teenwoordigheid is en ek besef wie hy is. Weet julle wat? Ek het in my notas, ek het dit nie op my skerm greep nie. Wat dink jy sal gebeur as jy nou op hierdie oomblik in God se teenwoordigheid? Ons is in God se teenwoordigheid, maar wanneer jy soos Jesaja in God se teenwoordigheid is, soos Moses, wat dink jy gaan gebeur? Weet jy wat gaan gebeur? Jy gaan soos Moses jou skoene uittrek, jy gaan nie 'n keuse hê nie. Jy gaan soos Jesaja jou oë toegryp, op die grond val en sê, ek is dood. Want daar's geen manier dat 'n sondige mens soos ek in hierdie God se teenwoordigheid kan wees nie. Julle sê maar Johan, alles is Ou Testament. Jesus gee ons vrye toegang tot God, né? Né? Ons lees in Johannes, ag in Openbaring, dat Johannes die disipel, die apostel, toe hy Jesus sien die eerste keer hoe hy is, toe val hy voor die Here Jesus neer soos 'n dooie, want hy was oorweldig deur God se grootheid en heiligheid. Dis wat met my en jou sal gebeur as ons nou in sy teenwoordigheid is. As ons daai ek weet nie of beseffing 'n regte woord is nie. Ek hoor die jong mense gebruik beseffing. As ek daai beseffing het, as ek dit besef hoe groot my God is, hoe gaan ek aan verskonings maak? Hoe gaan ek voor hom kan staan en sê, Here, nee, ek weet nou nie so mooi van hierdie idee nie. Stem julle saam? En dis waar ons moet begin. Dis waar ons moet begin. Ek moet my eie hart ondersoek. Maak ek verskonings omdat my hart nie eintlik werklik aan die Here behoort nie? Omdat ek nie eintlik weet wie hy regtig is nie? Omdat ek God afgebring het na my vlak toe sodat ek gemakliker is om nee te sê vir God? En dis 'n belangrike vraag wat ons moet vra. Ons het 'n rukkie terug, as ek nou sê rukkie terug, is dit seker nou al 8 of 9 jaar terug, het ons 'n reeks gedoen, die karaktereienskappe van God. En ek wil julle net deur dit hardloop. Die PDF is gratis beskikbaar aanlyn, want die boekie is al lank al uitdruk uit. Maar ek wil net vinnig vir hierdie karaktereienskappe hardloop. Ja, ons God is liefde. En ek wil hê jy moet weet hy's baie lief vir jou. As hy nie lief was vir jou nie, as hy nie lief was vir ons, hy was soos in die moeilikheid. Maar hy stuur sy seun, Jesus Christus, om in die kruis te sterf. Weet julle hoekom? Want hy wil ons verlos. Hy wil ons red, want hy's 'n liefdevolle God. Wie kan amen sê daarop? Maar hy's ook alwetend.
Hy weet waar jy was. En weet jy, dalk is daar geheime in jou hart. Dalk is daar geheime sonde in jou lewe, wat net jy en die Here weet. Dalk is daar dinge skeef, dalk het jy seer, dalk het jy pyn, dalk is jy te nagekom, dalk is jy beroof, dalk is daar regtig stikkende goed in jou lewe soos jy hier sit, en eintlik is jy verwoes en verskeer, maar jy sit met 'n glimlag op jou gesig, want niemand mag het weet nie. Ons God is al wetend, hy weet het van jou, hy weet waar jy is. Hy weet het, amen. Hy is ook alomteenwoordig. God is nie beperk deur tyd en spasie en plek nie. Hy is oral. Hy kan daar in jou kamer wees waar jy worstel met hom deur sekere goeders in jou lewe. Hy is daar terwyl hy by my is, terwyl ek presies doen wat jy besig is om te doen. Hy is almagtig. Hy kan deur om net dit te sê, kan hy enige probleem oplos. Hy is soewerein. Hy het nie toestemming nodig om iets te doen nie. Hy doen wat hy wil doen en hy kan dit doen. Hy is regverdig. God se oordeele is regverdig. En omdat hy alles weet, kan hy regverdig oordeel. En daar is nog 'n klompie, maar ek kan nie allemaal nou vanoggend noem nie. Ek wil spesifiek by hierdie ene kom, want dis waar ons nou praat. Maar hy is ook heilig. En dit beteken daar's niks stikkend in sy karakter nie. Daar's niks verkeerd in hom nie. Daar's niks gebroke in wie hy is nie. Hy's heilig want hy's heel. Daar's geen sonde in hom nie. Sonde is ver van hom af. Wanneer God goed doen, is dit reg en goed en mooi. En dis die God wat jy dien. En dis hoekom ek en jy moet ophou verskonings maak, want ek en jy behoort aan hom. Die dag toe jy Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser en jou saligmaker, het jy die eienaarskap van jou lewe oorgegee vir Here Jesus. Wie het dit al gedoen? Steek gou op die hande. Wie het dit al gedoen? Ok, as jy nie jou hand opgesteek het nie, moet jy bly na kerk, ok? Ons moet praat. Ok, daai dag het jy eienaarskap van jou lewe oorgegee. Ek en jy het nie meer die finale sê, die veto reg in ons lewens nie. Dit behoort nou aan God, ons moet nou ophou verskonings te maak. Ons moet ophou om verskoning te maak vir hoekom ek aanhou met my sonde. Ek moet ophou aanhou met my sonde, ek moet verstaan, die Here roep my uit dit uit. Ek moet ophou verskoning maak vir hoekom ek nie daai oorgawe maak en sê, Here goed, u sê dit, ek gaan dit doen, ek maak hierdie oorgawe. Ek moet ophou verskonings maak vir hoekom ek nie betrokke is in die koninkryk van die en die werk van die Here nie. En ek moet my skoene uittrek. En ek moet my aangesig, die woord aanbidding, die oorspronklike woord van aanbidding is om plat op jou gesig voor God te lê en om eer te bring. En dis wat ek moet doen. Ek moet my binnekamer in gaan, my skoene uittrek en op my gesig plat lê en sê, Here, nou is dit u en ek en u woord is die laaste woord. Kan iemand amen sê daarop? So vriende, ek dink hierdie gaan ook oor 'n ontmoeting met die Here, soos wat Moses het. Nou, ek wil nie 'n verwagting skep as jy vanaand by die huis kom gaan na 'n bos wees wat brand nie. Dis nie heeltemal wat ek wil doen nie. Maar ek wil hê jy moet verstaan dat vir jou en vir my om 'n oorwinning te kry oor daai verskonings wat ons nou die laaste klompie jare maak in ons lewens, het ek nodig om plat op my gesig voor God te lê en te sê, Here, ek gee oor.